derde letter in die Hebreeus as 'n alfabet, en dit is die Gimel. Die Gimel. En die Gimel kom van 'n prentjie wat hulle sê, onthou almal van hulle die oorspronklike prentjie waarvan hulle kom van 'n kameel af. En 'n kameel in die Bybelse tyd was soos in ons tyd 'n baie waardevolle vervoermiddel gewees, want die ouens het as hulle trek, het hulle al hulle skatte en al hulle goed, en baie keer was daar van die speserye wat hulle van die Asie afgebring het hulle met kameelkaravane deur die woestyn, wat is die enigste ding, die enigste 4x4 wat hulle daai tyd gehad het. En ons weet ons 'n wonderlike ding van 'n kameel is dat hy baie water kan stoor in daai boggel van hom. En 'n mens was in daai tyd, was jy gemeet, jou rykdom was gemeet aan hoeveel kamele jy gehad het. Jy moet gaan kyk hoeveel het Salomo gehad en hoeveel het Abraham gehad. Hulle was almal baie invloedryke mense genoem en ryk mense genoem omdat hulle kamele besit het. So dit het te doen met water en dit het te doen met rykdom en met vervoer van een plek na die ander plek. Nou, ons gaan dit vanaand deurtrek na die derde persoon in die Godheid, naamlik die Heilige Gees. Want as die Alef nommer 1 is, die Alef en die Beit en dan die Gimel. Nou die Gimel het so 'n voet wat op die aarde staan, so 'n jod wat op die aarde staan. Onthou jy, ek het vir u gesê hierso, die jod kan ook die Heilige Gees wees, Vader, Seun en Heilige Gees. Nou hier is dit net omgekeerd, hy loop nou na die volgende letter, en die volgende letter is die Dalet, wat so lyk, is 'n D, die Dalet, en ons sal volgende week na hom toe gaan. So, hy loop na hom toe, en toe ons in Israel was in 2010, het ons baie van die Joodse ouens gesien, die tradisionele Jodes, jy sien met die groot swart hoede, en dan nou die langer gebaadjie met die tosseltjies hierso, wat al die wette is, 630 wette, wat hulle elkeen moet onthou, en dan loop hulle so regop, en so vinnig loop vreeslik vinnig. Baie keer sien jy sommer jong mans met die ma, en hulle vreeslike klomp kindertjies, en van die regering daar betaal hulle ook om kinders te hê, sodat die Joodse volk vinnig kan bevorder. So, hulle het kinders soos by die syne. En dan sien jy hierdie pa loop voor, die jong pa, en die ma kom agterna met 'n stootkarretjie, en dan klomp soos orrelpypies kom hulle hier agter. Maar hulle loop vinnig, hulle loop nie stadig nie, want hulle sê, die Gimel is die ryk man, wat agter die arm een is die Dalet, want hy is die slaaf. Die 4de letter is die Dalet, is die slaaf, wat agter die arm man aanloop om hom te seën, om aan hom te gee. So, dis eintlik die betekenis van hom. So, dit kan beteken kameel, of dit kan beteken die ryk man wat agter die arm man vinnig aanloop om hom te seën, om hom te bless. Nou wil ek hê ons moet vinnig 'n vers naslaan in Lukas 11 vers 13. Dis 'n teksvers wat geweldig baie beteken vir my in my lewe. Lukas 11 vers 13. Wat het julle die nuwe vertaling? Is 'n nuwe vertaling, en wat het jy? Ou vertaling. Kom ons lees eers die ou vertaling en dan lees ons die nuwe vertaling. Lukas 11 vers 13. Lukas 11 vers 13 sê: As julle dan wat sleg is, weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. Okay, dit gaan oor goeie gawes en oor die hemelse Vader. Hy sê die aardse vaders
as ons weet om vir ons kinders goeie gawes te gee, hoeveel te meer die Hemelse Vader sal hy vir ons die Heilige Gees. Op 'n ander plek sê hy sal hy vir ons goeie gawes gee, maar hier sê hy die Heilige Gees. Wat sê die nuwe vertaling? As julle wat sleg is, dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee. Die Vader in die hemel nog baie meer. Hy sal die Heilige Gees gee vir die wat vra. Nou ek het op een stadium het ek vir die Here gebid vir iets wat ek nodig gehad het. En toe lei hy my na hierdie teksvers. En ek sê, Here, maar ek het nie, Vader, ek het nie vir dit gevra nie, ek het nie vir die Heilige Gees gevra nie, ek weet die Heilige Gees is by my, ek het my die Heilige Gees gegee, maar ek soek eintlik dit wat ek nodig het, spesifiek. En die Vader sê vir my, maar as jy die Heilige Gees het, het jy mos al die gawes. Want hy is die grootste gawe wat God die Vader vir ons kon gee. Want hy, die Heilige Gees, is die gewer van alle gawes. Hy bring die gawes wat van die Vader afkom, vervoer hy soos die kameel na ons toe. Hy bring dit, hy bring die rykdomme van die hemele, want as jy Efesiërs 1 vers 3 lees, dan sê hy ook, Efesiërs 1 sê, geseënd is die God en Vader, wat ons geseën het, in Christus, met alle geestelike gawes in die hemele. Nee. So, die gawes, op 'n ander plek sê hy, alle goeie gawes en alle geskenke kom van die Vader van die ligte, by wie daar geen omkeer van skade weer van omkeer is nie. So, die Vader is die gewer. Jesus is die betaler. Want hy het gesê, dit is volbring. Maar die Heilige Gees is die deler, hy is die een wat dit fisies na ons toe bring. Hy is op die aarde. Dis hoekom hy met sy voet hier in die hemellettertjie, met sy voet op die aarde staan. So hy bring alles wat van die Vader afkom, en hy maak dit 'n realiteit op die aarde. Nou as jy kyk na Alef, wat is Alef se nommer nou weer? Sy syferwaarde 1. En byt is 2. Is gelyk aan 2. 1 plus 2 is gelyk aan 3 gimel. 3 gimel. Nee? Die Heilige Gees kom van die Vader en van Jesus af. Hulle saam, Vader, Seun en Heilige Gees, is die drie eenheid. En onthou jy, ons het in die begin gepraat oor Elohim. As jy nou kyk hierso op die bord, daar is Elohim. Daar is die Alef weer, en dit staan vir God, Elohim. Onthou jy, dis een van die name van God, dis God almagtig hierdie, Elohim. El is die staf, wat staan vir herder, en hierdie Im, hy is die genade, en daai Im is eintlik water. So Vader, die herder, genade, die Heilige Gees. Nee, as jy lees van water in die skrif, dan het dit altyd te doen met die Heilige Gees. Want in die begin, hierdie versie is die tweede vers in Genesis, wat sê, dat die aarde was woes en leeg. Hier is die laaste 3 woorde van, ek dink van daai vers 2, Genesis 1 vers 2. Hy sê, maar die Gees het geflatter, hy het gebroei, hy het geshake op die water, op die duisternis en die watervloed wat daar was, het die Gees gebroei. Jy sien daar sê hy broei, Ragaf, daai een, skieslik, kom net daar druk. Ek net iemand hierdie liggie daar wys. Brood, relax, flutter, move, shake. Okay, hy was die Elohim, hy was God, die Gees van God, Alef, Lamet, Hy, Im, Elohim, Ruach, Ruach, R-U-G, Ruach. Ruach is asem. Okay, so die Gees, die Ruach van God, het oor die water geflatter. En wat het hy gedoen? Hy het
gebroei oor die water, en toe kom die woord, en toe spreek God die woord, Jesus, en toe vind die skepping plaas. So Vader, Seun en Heilige Gees is altyd, wanneer daar gewerk word, is hulle saam, in die Ou Testament en in die Nuwe Testament. Hulle is nooit een nie. Nou hierdie lettertjie daarso, daai enetjie daar, daai enetjie, dis hoe die Gimel lyk as hy nou fancy is, nee. Gimel. En die eerste plek waar jy hom kry is in Genesis 1 vers 16, daarso, ek kom net geweet hierso, kry, Genesis 1 vers 16, waar hy die Gadol, hier sê hy Gadol vergryp. Hy praat van die son, die groot lig wat hy gemaak het. Hy het die groot lig gemaak en die kleiner lig. En groot is Gadol. Dis ook dieselfde werkwoord wat net so 'n bietjie verander is. Gadol, wat beteken gryp. Gryp. So die Heilige Gees is ook groot want hy's God. Hy's magtig want hy's God. Hy's almagtig want hy's God. OK. En dan 'n bietjie ondertoe, daarso. Ek kom net so 'n bietjie afskryf. Hierdie ene is Gimel of eintlik Gamal. Gamal, hierdie een, Gamal beteken labor or burden bearing, camel. Dis waar kameel vandaan kom. Die H vooraan, Gamal is altyd hy staan vir die. Dus dan kom hy hier ook vir die, voor Hagadol staan. Hagamal, en hier is camel, dis hoe camel lyk, daai in. Camel, dis 'n G, en 'n M, en 'n L, Gamal, camel, Gimel, ja, Gimel, ekskuus tog, Gimel. So as jy hom skryf, dan skryf jy hom so, met daai voet wat so loop. Eintlik het hy so 'n klein dingetjie met 3 kolletjies, maar ons gaan nou by dit kom, wat hulle noem crownlets, kroontjies, boop hierdie lettertjies. Dis 8 lettertjies van die Hebreeus wat daai kroontjies op het. En onthou jy, Jesus het gesê op 'n stadium, die hemel en die aarde sal verbygaan, maar geen jota of titel. Nou daai titel kan daai crownlets wees, waarvan hy gepraat. Die jota is die jod, onthou jy laas keer ons sê die jod, die kleinste lettertjie. Titel is daai kroontjies. En gaan nou vir u sê wat dit beteken, waar kom daai kroontjies vandaan, was 8 lettertjies wat dit op het. As jy op julle bladsy kyk op julle bladsy, of julle die Gimel sien, dis die 3de letter, sal jy sien hy daai kroontjies boop. Daar's 8 letters wat dit het, wat daai selfde kroontjies op het. Ok, dit beteken geweldig baie, daai kroontjies. Jy kan nie daai lettertjies sonder daai kroontjies inskryf nie. Dis hoekom as jy hom reg skryf, moet jy daai kroontjies op hê. Ok, so ek was besig om Gamel te skryf. So hierdie is die so is die M en die L is mos daai lang letter wat so gaan. Nou die waarde van hierdie een is nou weer 3, né? 3. En die waarde van 'n M is 40 en die waarde van 'n L is 30 en as jy dit bymekaar tel, wat kry jy mens? 73. Die Heilige Gees se getal is altyd 73, die verseëling van die Heilige Gees. Verseëling van die Heilige Gees is altyd 73, ons sal later weer daarop kom, maar onthou 73. 37, 37 is altyd die getal van die woord. So oral waar jy woord kry, daar's baie 37. So oral waar jy 37 kry, is die getal van die woord, maar as jy hom omgekeer sien, 73, dan beteken dit die verseëling van die Heilige Gees. En jy sal sien hoe dat God sy woord verseël het met die Heilige Gees. Oral getuig die 37 en die 73 saam, want God het sy woord verseël, dat niemand dit kan verander. Dat daar geen verandering daarvan kan
kom nie. So God het seker gemaak dat sy woord verseël is. OK, nou om terug te kom na die ryk man wat agter die arme man aanloop om hom te seën. Nou die Jode glo dat een van die pilare van hulle geloof is dat jy nooit by 'n arme man verby moet stap sonder om te seën nie, om te bless nie. En jy moet haastig te doen. Jy moet nie stadig wees om dit te doen. Partykeer is ons so 'n bietjie stadig. Jy weet, om iets uit te haal as iemand, as ons sien hier's 'n ou wat bedel, maar die Jode glo nie so. Hulle sê jy moet haastig wees en jy moet hom vinnig bless. Want dan gaan God jou seën. En daar's baie teksverse in Spreuke en oral waar hy sê hy wat aan die arme leen, gee aan die Here en 'n klomp ander goeders. Maar wat hulle ook glo is dat gadol of gimel beteken om te gee. Die ryk man gee aan die arme en hy moet ruimhartig gee. Nie skraps nie. Jy moet heelhartig gee vir die arme. Jy moet vinnig wees om vir hom te gee. Maar dit beteken ook jy moet hom kan steun. Hulle glo jy moet die arme steun. Hy moet nie afhanklik word van jou nie. So jy moet eintlik vir hom 'n visstok gee. So vinnig as moontlik. Maar hy moet nie afhanklik word van jou. Jy moet hom steun. Hy moet nie afhanklik word van jou. So dit is deel van hulle kultuur. Dis eintlik mooi, nê, dat 'n ou moet altyd vrygewig wees en jy moet vinnig wees om vrygewig te wees, maar moenie aanhou gee nie, want dan maak jy daai ou afhanklik van jou. Jy moet hom steun. Hy moet op sy eie voete staan, anders word hy sleg. En God wil nie hê ons moet mense sleg maak en bly maak en so aan. OK, so 'n baie mooi vers is in Psalm 119 vers 17. Psalm 119 vers 17. Lees maar vir ons Ria. Doen goed aan u dienaar, dan sal ek lewe en u woord gehoorsaam. Okay. Doen goed aan die dienaar, en daardie goed is gomal om te gee, né? Lees dit vir ons in die ou vertaling, Piet. Doen goed aan die knegt, sodat ek kan lewe, dan wil ek u woord bewaar. Ek wil net een ding sê, die opskrif van hierdie gedeelte, die paar verse van 17 tot 24 is gimel. Ja, hy is mos die gimel. Ja. Kyk, die hele Psalm 119 het mos die alfabet so. Daai gedeelte en hy begin met doen goed. Ja. Nou weet jy wat sê hy in die Engels, in die van die vertalings, hy sê deal bountifully with thy servant. Nou as jy gaan kyk na daai woord in Hebreeus, dan beteken dit eintlik to give bountifully, om vrygewig te gee. So wat Dawid hier bid is, hy sê, Here, wees vrygewig teenoor my. Deal bountifully with thy servant. Dis fantasties. Deal bountiful with thy servant. So, hy vra dat God ryklik aan hom sal gee. So, maar hoe gee God? Hy gee eers die Heilige Gees, die grootste gawe. En al die ander gawes kom deur die Heilige Gees. En eintlik wat die Here vir my gesê het, is dat die Heilige Gees wil saam met ons ook eintlik skep. En ek gaan nou 'n bietjie meer daaroor sê. Want God wil nie hê ons moet eintlik so word dat ons altyd kom bedel by hom nie, as ek dit so kan uitdruk. Asseblief Here, seën my, asseblief Here, doen dit vir my, asseblief Here, doen dat vir my. Eintlik is dit verkeerd, want ons kan nie vir God opdrag gee om dit en dat te doen nie, want hy is nie ons stuurjong. Eintlik het hy alles klaar gedoen in Christus Jesus, en Jesus sit aan die regterhand wat eintlik sê,
hy rus van sy werke. Hy sê, totdat al sy vyande 'n voetbank van sy voete is. So hy het klaar betaal, Efesiërs 1 vers 3, wat ek nou nog aangehaal het, hy sê, ons is geseënd in Christus. Klaar geseënd. So, ons moet eintlik neem wat Christus betaal het, en die Heilige Gees is die helper wat ons wil help om dit, want onthou wat ek net nou gesê het, hy maak die hemelse gawes vir ons op aarde, maak hy dit vir ons beskikbaar. So deur die Heilige Gees kan ons die rykdomme van God besit en beerwe. Ons moet net sorg dat ons die Heilige Gees gebruik, want hy is die helper wat soos Jesus gekom het om saam met ons die pad te loop, sodat want ons is arm in onsself en ons moet besef ons is arm in onsself, maar in Christus is ons ryk deur die Heilige Gees wat dit vir ons gee en deur ons doen. Die Heilige Gees doen saam met ons dinge, gee vir ons wysheid om die regte besluite te neem, om die regte stappe te neem, sodat ons die rykdomme van God, gee vir ons die geloof om die rykdomme van God in besit te neem. So, die Heilige Gees is so belangrik in ons lewens. Die Vader sit in die ontoeganklike lig, Jesus sit aan sy regterhand, as ons teologie reg het, so, maar die Heilige Gees maak alles wat in die hemel is nou 'n werklikheid vir ons hier op aarde. En daarom kan ons nie sonder die Heilige Gees nie, want hy maak die geestelike dinge, maak hy vir ons, hy is die middel, hy bemiddel die geestelike dinge, sodat dit vir ons 'n werklikheid kan word. Ok, nou wil ek kom by daai kroontjies. Nou daar's die een. Hy lyk hier so vet. Die neem. Oor die M. Ok. Alright, gee my net kans, ek gaan nou terugkom na toe, ek sal nou vir jou wys, ek wil net my draad hier so hou. Nou hierdie is die 8 letters, Sh, as jy nou kyk, hy is van die laaste letters op die bladsy. Kom ons kyk na almal van hulle, dan sal jy sien, dat ek net vir my ook 'n bladsy kry. Hy lyk soos 'n W, eintlik soos 'n W of 'n F, shin. Hy is so op die 3de bladsy hieronder. Kyk hierso. Ja. Daar sê. Sien hom. Die 3de bladsy daaronder. Tweede van onderaan. En daar staan shin. Alright. So dis die shin. Ek gaan nou terugkom na elkeen se betekenis en hy daai kroontjies op. Sien jy daarso, as jy kyk na jou hy daai kroontjies op daai beentjie. Dan die ayin. Ek net sien waar is die ayin. Die ayin is op die 2de bladsy heel onder aan jou linkerkant. Ayin. Ja. Ok, sien hy het ook daai kolletjies op, daai kroontjies. Dan het ons die geit, die tyd is op dieselfde bladsy heel bo regs, tyd. En dis die 9de letter. Sien jy hom? Ja. Hy het so 'n vet pensie, Ja. tyd. Ok, dan die N, die noen, net op dieselfde bladsy, links, die 3de een van bo af, aan die linkerkant, noen. Die 2de bladsy, jy het jod, lamet en dan noen. Sien jy hom? Ok, noen, en dan het jy zayin, die zayin is op die eerste bladsy regs onder die laaste letter, zayin. Dis die 7de letter.
En dan ek 2 van hulle omgeruil. Hierdie ene is die Gimel, hy moet eintlik hierso staan. Gimel, ek het hom daar geskryf, maar hy moet eintlik hier staan. Dis die Gimel, dis die een waarmee ons besig is vanaand. En hy is op die eerste bladsy, ons die 3de ene. Sien julle hom? En dan die laaste 2, daai ene en hierdie ene is die Tsadek. Maar jy kry 'n groot letter en 'n klein lettertjie. Een is 'n klein lettertjie, daai is 'n groot letter. Hier is die klein lettertjie, daar is die groot Tsadek. En hy is op die heel laaste bladsy. Tsadek, hierso. Ekskuus, op die 3de bladsy, bo links. Ja. Tsadek. Maar dit staan eintlik vir Tsadek wat regverdige is. So as ons tel, hoeveel lettertjies het krone? Kom ons tel vir. Maar moet ons nie van die ander kant af begin nie, want is nie nou lees hulle nie van daai kant af. Ja, hulle lees eintlik van daai kant af, maar hoe jy dit ken is, hulle het 'n woord van dit gemaak. Shatanetz gets. Dis om hulle te onthou. Dis maar net hoekom ek hulle in so volgorde gesit. Hulle noem dit die Shatanetz gets letters. Daai 8 letters. Maar as jy tel is 1 2 3 4 5 6 7 8. So die Tsadek kom 2 keer voor met kroontjies. Ja. So dit moet iets belangriks wees. Ja. Stem nie saam. Ja. Nou 8 is mos die getal van Christus. Die gesalfde een. Christus beteken die gesalfde een. Christus is die naam vir Jesus. Een van sy name is mos Jesus, sy menswees. Christus, sy hemels God, hy's God, seun van God, en is die Here, is mos sy titel, hy's die baas, né? Dis mos die naam wat God hom gegee het. Jesus Christus is die Here, die baas van alles, hy's die erfgenaam van alles. Ok, so, kom ons begin, hoekom het hierdie letters kroontjies op? Want God het al die lettertjies wat met die Heilige Gees te doen het, daai kroontjies opgesit. Al die letters wat met die Heilige Gees te doen het daai kroontjies. En ek gaan vir julle wys. Daai kroontjies? Crownlets of taggins. Net nou die Ek het gesê die titel, ja. Jot in die titel. Ok, so dis die titel, daai crownlets, kroontjies, is 'n kroon op elkeen se kop. En daar's net 8 van hulle. Christus, né? Was die gesalfde een. Christus kon niks doen. Sy bediening het begin toe die Heilige Gees op hom gekom. Die oomblik toe hy uit die water uitkom, toe hy gedoop is en die Heilige Gees kom op hom, toe het sy bediening begin. Daarna sê die Bybel het hy die Heilige Gees hom uitgelei in die woestyn en toe hy van die woestyn af teruggekom, vol van die Heilige Gees en toe sy wonderwerke begin. So as Christus die Gees nodig gehad het, die Heilige Gees nodig gehad het, hoeveel te meer in ons? Hy kon niks doen sonder die Heilige Gees nie, want hy was 'n mens, net soos ons, maar die Heilige Gees het hom gesalf, soos wat hy ons salf, en wanneer hy ons salf, dan kan ons vir God begin iets doen. Ok, nou gaan ek vir u sê wat elkeen van hulle beteken. Hierdie een, die shin, is die, onthou jy in die tabernakel en in die tempel was daar 'n goue kandelaar, wat 7 pypies het, ja. Dis reg. Ok, nou hy staan daarvoor, dis die kandelaar hierdie, en dit is, die vuur moet altyd op hom brand, dis hoekom hy kroontjies daar is, die vuur moet altyd op hom brand, en wat was binne in daai kandelaar, wat het die kandelaar laat brand, die vuur laat brand, in die tempel, kyk, daai vuur mag nooit dood gegaan het, die priesters moes toesien, dat daar altyd genoeg olie in die kandelaar is, olie van die Heilige Gees. Nou wat gaan gebeur met die 5 maagde wat agterbly? Hulle het nie genoeg olie gehad. So ons lampe moet vol wees van olie, veral in die tyd waar ons lewe.
Want as die bruidegom, die geroep uitgaan, daar kom die bruidegom, gaan hy hom tegemoet, moet ons lampe aan die brand wees. Die Heilige Gees vuur moet altyd op ons harte, op ons kandelaar brand in ons harte. Ja, ek het dit dalk gemis ergens, maar wanneer is hierdie letter, hierdie alfabet, noem het dan maar so, of hierdie letters, wanneer is dit gevestig? Wanneer was wat is die oorsprongdatum van? Dit kom baie ver terug, lank voor Christus. Want toe die Torah geskryf is, het hulle hierdie letters al gebruik. Toe Moses hy dieselfde letters gebruik. En eintlik wat hulle sê is, dat toe Moses van die berg afgekom het, daai tafels wat God geskryf het, hulle sê was so dik, en dit was safier gewees, en die letters het gesweef bo op daai tafels, die Torah. Ja, maar wat ek verstaan het, is God het in die begin die letters geskape wat die woord is. Dis reg. En die woord is toe gebeur en die aarde toe ontstaan. Dis reg. Dis presies dit. En die woord is So God het die letters eintlik self gemaak, die alef taal, waarvan ons gepraat het. Toe hy Christus, voordat hy die aarde geskep, jy was nou die laaste week hier nie, maar as jy Genesis 1 gaan kyk, die middelste woordjie, daar is nog 7 woorde in Genesis 1, die middelste woord van Genesis 1 is et, alef, tau, die eerste en die laaste. Jesus sê in Openbaring 1, hy is die alfa en die omega. So voor God die aarde geskep het, het hy die alef tau geskep, die alfabet. So dis al waar dit begin. Maar elkeen van hulle kom van 'n prentjie af. Ja. Ok, so hierdie was die kandelaar. Daai een is die ayin, wat altyd beteken oog. Oog. Alright? En die kroontjie wat hy dra is 'n mens se oog, moet 'n geestelike oog wees om die geestelike dinge te verstaan. Die Heilige Gees moet jou geestelike oog oopmaak, sodat jy die geestelike dinge kan verstaan, die woord kan verstaan. Gesalfde oog, die ayin. En sê ook nie in plek waar is die oog, hoe donker moet dit dan wees? Ja, hy sê as die oog verlig is, dan sal ons reg sien in Matteus. Maar as die oog donker is, hoe donker sal die liggaam nie wees. Want die Heilige Gees maak 'n mens se oog, verlig jou oë, sodat jy geestelike oog. Jy kan God nie ken anders as deur die Heilige Gees. Jy kan God nie sien in die woord anders as dat die Heilige Gees hom aan jou openbaar. Dis hoekom die Heilige Gees daar is. Okay, dan die tyd is die 9de letter in die alfabet, die 9de letter in die alfabet. Hy het so 'n vet pensie, en wat staan 9 voor? 9 is altyd die getal van die Heilige Gees, né? Daar's 9 gawes, daar's 9 vrug van die Gees, en daar's 'n klomp 9's. En as jy 9 met homself, met 'n ander getal maal, en jy tel dit bymekaar, bly dit altyd 9. Het dit gebeur? Vat bietjie 9 maal 1 is 9. 9 maal 2 is 8. Dis 18. 1 en 8 is 9. Weer 9. 9 maal 3 27. 2 en 7 is weer 9. 9 is die Heilige Gees. Okay. En daai vetpensie praat van vrugbaarheid. Vrugbaarheid is 'n vrou swanger is. Die Heilige Gees maak ons swanger, maar hy maak ons swanger met die vrug en die gawes en al die goeie gawes. Onthou as dit sê hy is die gewer van die goeie gawes. Die beste gawe wat ons kon kry is die Heilige Gees, want saam met hom hy is vrugbaar met al die ander gawes. Halleluja. Wonderlik, is dit nie fantasties? Okay, dan die en, die noen. Die noen staan vir vis. Nee, vis. En vis wat die teken in die eerste kerk was die visie, die teken van Jesus, nie die kruis nie. Hulle het altyd die visie, want die visie se naam in Grieks is ichthus, wat staan vir Jesu Christus, Hotheos, Huios. Jesus Christus is die
seun van God. Dis waarvan die teken van die visie staan. En dis hoekom die Heilige Gees het Jesus eerste gesalf. En toe hy vol van die Heilige Gees het hy begin met sy wonderwerke. Dan het ons die Zayin. Die Zayin is die 7de letter in die Hebreeus. Wat is die 6de letter? Onthou jy, kan jy onthou wat is die 6de letter? Die Waf. Waf, nee? Onthou jy, ek het gesê, hy staan soos 'n mens, so, en hy roep na God. Dis die ongekroonde mens wat sy heerlikheid verloor het, sy kroon verloor het. Maar Zayin is die 7de mens, dit was Christus. In Christus het ons weer ons kroon teruggekry. Psalm 8 sê Dawid. Hy sê, wat is die mens dat U aan hom gedink het, en die mensekind dat U hom besoek? Hy sê, U het hom weinig minder as 'n goddelike wese, as Elohim gemaak, en hom bekleed met heerlikheid en eer. Daai heerlikheid en eer is eintlik die kroon. U het hom bekroon met heerlikheid en eer. Maar deur die sondeval het ons die kroon verloor. Dis hoekom ons 'n waf is. Die arme mens wat staan en roep na God. Maar die kroon het teruggekom in Christus. Ons is weer gesalf met die Heilige Gees. Hy het ons wedergebore gemaak, wederbaar, sodat ons weer die Heilige Gees se seël kan kry, die kroon kan terugkry. Amen. En Sadek, dan is die Gimel het ons nou vanaand oor gepraat, dis die 7de letter, en die Tzadek is mos die, Tzadek staan vir regverdige, geregtigheid, geregtigheid. Ware geregtigheid kom van die hoof Christus af, want hy was die eerste regverdige wat ons kom regverdig maak het. So geregtigheid kom alleen deur die Heilige Gees en deur Jesus. So daar's die 8 krone. Shatanet skets lettertjies. Die krone wat God vir ons gegee het deur die Heilige Gees, of die krone. So elkeen van hulle het voordeel as jy doen wat die Bybel sê. Zayin. Is dit Zayin of Sadek? Nee, Zayin is hierdie ene. Dis die Zayin. En watter letter is hy? Dis die 7de letter, Zayin. As hy die 7de en Ja, hy is die 7de. is dan nie. En die Tzadek is die heel laaste ene. Hy is hierso op bladsy 3. Tzadek, daai een. Maar hulle wys net die hoofletter hier, hulle wys nie die ander een. T is Tzadek, ja. Zayin en dan Tzadek. Tzadek staan vir geregverdige, die regverdige sal deur die geloof lewe. OK, ek dink nog een versie wat ek wil hê ons moet lees. Ek weet ons nou vanaand 'n bietjie oor ons tyd, maar dit is Matteus 5 vers 3. Ja, in die regte nuwe vertaling. Okay. Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, maar van hulle behoort die koninkryk van die hemel. Okay. Wat sê jou vertaling? Salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Ja. Salig. Daai woordjie salig beteken gelukkig. Oh, how happy, how blessed is the man, is die vrou wat weet hoe arm hulle is van gees. Want eintlik is ons almal arm van gees. Ons het altyd gedink dat iemand te doen wat nie sy varkies het nie, maar dis wat daai skrif beteken. Hy sê jy's gelukkig as jy weet hoe arm jy is van gees,
Want aan jou behoort die koninkryk van die hemel, wat eintlik maar die Heilige Gees is. Want hy het gekom om ons te kroon en ons die koninkryk in ons te vestig op aarde, deur ons op aarde. So, as jy sê, Here, ek in myself het ek niks, ek is arm, hy sê, in die laaste dae sal die kerk sê, ek is ryk en het verryk geword. Hy sê, maar weet nie dat dit jy is wat arm, beklaanswaardig, naak en blind is, die kom koop van my salf, om die oë te salf, en goud, wat deur soos goud, wat soos deur vuur gelouter is, en 'n kleed om jou naaktheid te bedek. En dit is wat die Here van ons vra, dat ons weer so afhanklik sal word van die hemel. En die Heilige Gees loop agter ons aan. Dink net aan, hy is die ryk man, hy loop agter ons aan, en hy wil ons seën, en hy wil ons met al die rykdomme van Christus, in die hemel wil hy ons seën, maar ons moet hom geleentheid gee, om dit te kan doen. So met daardie paar woorde gaan ek volstaan, en as daar enige vrae is, dan kan jy dit vra, jy het gevra, skryf ek die M.